Jezus die koning van mijn hart. Hij leef en zit aan Godse rechterhand. Hij maakt de storm om mij stil, want ik het gesterf van mijn eigen wil. Yahweh, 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 Yahweh. Zoveel kracht in zijn naam, die naam wat elke boze verslaan. Ik hardloop daarin en word beskut, diep uitgehaal uit die modder. Tree voor tree blijf altijd goed. Elke belofte is ja en amen. Kom samen met mij en jij zal altijd winnen. Yahweh, die Heere wat ons dien. Yahweh, die God wat ons dien. Yahweh, hij is altijd daar. Yahweh, zijn woord is waar. Vertel die ver wie ik is. En zal altijd weer. Vertel die wereld wie ik is. Ik is en zal altijd weer. Vertel die wereld wie ik is. Ik is en zal altijd weer. Vertel die wereld wie ik is. Ik is en zal altijd weer. Yahweh, die Heere wat we zien. Wat voorzien. En elke lieve behoefte, wat ook al je behoefte mag wees, weet dat die Heere sal vir jou voorzien. Filippense 4 vers 19 sê, en my God sal elke behoefte van julle vervul. Na sy rykdom in heerlikheid deur Christus Jesus. En ek hou daarvan dat hy nie sê miskien nie, of dalk, of kyk hoe ek voel nie. Hy sal. Daar is 'n beloning wanneer jy God kan vertrou en jy vertrou het volkome in die Here se plaas en weet, hy sal elke behoefte van jou vervul. Amen. Dis die God wie ons dien. Dis wat hierdie liedjie gesê het. Yes. Die een wat altyd daar is. Yes. Die een wie sy beloftes hou. Die een wat gereed staan om dit te volbring. So baie, baie welkom by die Stemme 2020 se album vrystelling. Nou kyk hier die waar is. Dis 'n album vrystelling, manne. Sonder enige CD's. So dis die eerste album vrystelling sonder series, want lockdown het verhoed dat ons series kan dupliseer. Maar ons dank die Here dat ons net hierdie liedjies met u kan deel wat die Here op ons hart vir ons gegee het, vir ons elke ene. En is wonderlik om hierdie video's met u te deel. Ek weet, u is in vir 'n wonderlike oggend saam met ons. En ek wil net hê jy moet jou hart oopmaak en ontvanklik wees en weet die Here is daar om jou aan te raak op hierdie oomblik. Emiel, hierdie volgende lied het jy geskryf, my ou pelle. Yes. En vertel ons gou vinnig hierdie lied, Why I Sing. Waar kom hy vandaan?
Goeiedag lieve mense. Ook en soos julle weet, baie keer word ons wakker en ons te lied in ons hart en ons is vrolik en ons is lekker om te juig en te sing en sy naam groot te maak. Maar dan kry ook seker omstandighede of omstandighede druk jou, laat jy nie altyd so vrolik is of laat jy nie altyd die mens kan wees wie jy is nie. Maar dan om nog steeds om te sê, Lord, to you, you are the reason why I sing. Dat ek sal aanhou om te sing, al maak dinge niks sin nie, you are the reason why I sing. Laat my dink aan Habakuk, wat sê, al sou die vyeboom nie kon, al sou daar geen vrug aan die wingerde wees nie, nogtans. And this is why I sing. Hallelujah! Dis die liefde van God wat my en u aan die gang hou. Dis hy wat ons bekragtig, soos hierdie lied wat Emiel geskryf het. Dis hy wat ons bekragtig om die geveg in te gaan en meer as 'n oorwinnaar te wees binne in daardie geveg. Weet u hoekom kan ek en u die geveg wen?
Want Jesus Christus het al reeds 2000 jaar terug die geveg gewen. Amen. En omdat ek en u in hom is, buiten hom verloor jy, maar in hom ervaar jy die oorwinning wat hy al reeds bewerkstellig het. Jy kan nie waag om uit die liefde van God uit te beweeg nie. Jy kan nie waag om sonder Jesus te wandel nie. Hy het die geveg gewen en in hom ervaar ek en u dit wat hy al reeds vir ons gedoen het. Hy wat vir ons is, is meer as hy wat teen ons is. Hy wat in ons is, is groter as hy wat in die wereld is. Nou, ek het een lied geskryf vir elke moeder daar buitenkant. Ek glo dat daar is niks so krachtig soos een moeder wat vir haar kinders bid nie. Jy weet, daar is nie net, denk ek, een biologiese connectie tussen een moeder en haar kind nie. Maar ek glo ook dat daar is een geestelike connectie tussen een ma en een kind. So as een jong seun kan ek onthou, hoe lê ek in my bed, in die pastorie daar in Brakpan. En dan vroeg die oggend gebeur daar iets, dan hoor ek hoe my ma en my pa se kamer deur oopgaan. En dan hoor ek my ma se voetstappe in die gang. Op pad na die sitkamer toe, wat omtrent so bietjie agter my kamer was. En wat gebeur is, terwyl ek lê in my bed, dan hoor ek my ma wat bid. En weet wat gebeur dan? In die volgende oomblik kan ek sal dit nooit in my lewe vergeet nie. Lê ek in my bed en dan raak ek ijskoud. Want dan hoor ek hoe roep my ma my naam voor groot lewendige God. Kan ek vandag vir u sê, ek wil vir elke ma sê, jy kan nie jou kind se naam voor die Here noem en niks gebeur nie. Moeder, jy mag nie ophou bid vir jou kind nie. Raffie, ek weet, jy het een ma wat vir jou bid. En Leroy, ek ken nou nie jou moeder ken nie, maar ek weet, sy het vir jou gebid. En ek weet, Emiel, jy het een moeder wat vir jou gebid het, en dis vir my groot voorreg, hierdie volgende lied, gaan Loan, saam met ons speel, maar kan as Loan een lekker hande klap gee, Loan nou seun, ek weet jou ma bid vir jou, maar ek wil vir jou sê, seun, jou pa bid harder vir jou. maar dis vir my lekker, en Loan gaan so 3 liedjies saam met stemme, saam met ons manne speel, En dis een groot eer om jou hier saam met ons op die verhoog te sien. En my gebed is, mag die Heere jou ryklik sien, die talent wat hy jou gegee het, mag hy jou liggende nieuwe dimensie. En ek weet, sien, daar is een salving op jou kitaar. En elke keer as hy kitaar speel, dan praat het met my hart en het praat met ons allemaal hier. En ek gaan soms so, terwyl ek op daardie nood is, wil ek daarom sê, Raffie, dankie vir jou, dankie dat ek saam met julle kan deel kan wees, dankie Leroy vir jou. Nou, Leroy is die bassanger. Haha, lekker nog. So, en Emiel, dankie Emiel vir jou ook, maar Emiel en Rafkin en ek, ons klink verskrikkelijk saam. Maar, Leroy het ek nou achtergekom in die studio. Hy is die gom wat ons glue aan mekaar. So ek en Emiel en Raf, ons is soos all over en ons jy weet nie mooi, pas hierdie ding nou in of pas hy nie in nie. En die oomblik as Leroy inkom, dan kom hy gom en hy plak ons aan mekaar en dan klink het, dankie dat jy ons drie dan goed klink. Hallo Heere, God. So, ek staan hier vandag, nie net omdat een oupa vir my gebid het nie, en vir Dudley gebid het, en vir my pa gebid het nie. My oupa was 'n bidder. As ons vakanties gaan kuier het, ek weet, hier het al gehoor, as ons vakanties gaan kuier het, by hom in die huis, elke oggend 5:00, was daar so gedreun in die huis. En dis
oupa wat besig was om te bid. Elke oggend, ek kan nie onthou dat ek ooit 'n vakansie by my oupa was en ek kom nie oor bid het nie. En ek weet vandag sit ek hier en Dudley vandag in die bediening, my pa na soveel jare nog steeds in die bediening oor 'n oupa wat gebid het. Ek myself toe ek ook in die huis was, het gesien hoe my pa bid in die oggende. Ons het baie in die oggende vroeg het ons kerk toe gegaan. Dan gaan bid ons, my pa aan die een kant van die kerk, ek aan die ander kant. En ek weet dat my pa vir hierdie ouetjie bid tot vandag toe nog. Maar ek weet ook dat daar is 'n moeder wat vir hierdie seun bid en daar's 'n moeder wat vir Refkin bid. Daar's 'n moeder wat vir Leroy bid. Daar's 'n moeder wat vir Emil bid. 'n Moeder wat vir Luan bid. En ek wil vandag vir u sê, vir elke liewe moeder wat daar is, moenie ophou om jou kind se naam voor Jesus te noem nie. Want gebed is effektief. Absoluut. Daar is krag in gebed. Jy sal die vrug sien. Dit lyk nie of daar enige wonderwerk nou kan gebeur in daardie kind se lewe nie, want miskien is in bende geweld vasgevang, miskien is hy vasgevang in dwelms, miskien in verkeerde goed en jy sien net nie nou die uitkoms nie. Jy weet nie hoe gaan dit gebeur nie. Maar ek wil vandag vir jou sê, my moeder, hou aan om te bid. Daar is krag in gebed. Die Here hoor nog gebed. Halleluja. En die Here gaan daai kind se siel red. Hou aan vir jou kind te bid. Saggies vroeg hoor ek haar voetstappe in die gang op pad na haar alleen plek waar sy met Jesus praat. Op my bed in my kamer te hoor ek dit weer, sy noem my naam voor Jesus, keer op keer. Dankie, lieve moeder, vir my naam in jou gebed. In my sonde totaal vasgevang op my bed in my kamer toe hoor ek dit weer, Jesus wat met my praat,
Te noem nie. Daar is krag in jou moeder se gebede. Jy bid nie vir niet nie. Hou aan totdat die lig deurbreek. Wanneer 'n mens kyk na die woordjie alomteenwoordig en 'n mens wil God beskryf as alomteenwoordig is die beste skrifgedeelte om aan te haal Psalm 139 vers 7 wanneer hy sê waar sou ek heen gaan van u gees en waarheen vlug van die aangesig klim ek op na die hemel u is daar maak ek die doderyk my bed kyk u is daar neem ek die vleuels van die dageraad gaan ek by die uiteinde van die see woon ook daar sou u hand my lei en u regterhand my vashou. Dit maak die saak waar jy jouself bevind nie, waar jy beweeg op hierdie aarde nie. God se teenwoordigheid is daar. Johannes 15 vers 7 sê, as jylle in my bly, hoor gegooi, en my woorde in jylle, sal jylle vra net wat jylle wil hê, en jylle sal dit verkry. As jylle in my bly, en nou wil ek sê, en my woord in julle. En nou kom Johannes 1 vers 1 en hy sê, die woord het vlees geword. Ja. En het onder ons kom woon. Kan ek gou vir u sê, as julle in my bly, sê Johannes 15 vers 7, en my woorde in julle, my woord in julle, Jesus in julle, dan sal julle vra net wat julle wil hê en julle sal dit verkry. Hoor gou elke liewe kyker daar buitekant, hoor gou baie mooi vir my, die probleem is nog nooit Jesus wat in jou is nie. Want hy sê, ek sal jou nie begewe en ek sal jou nie verlaat nie. Die probleem wat ons het vandag is, dis ons wat uitbeweeg. Dis ons wat wisselvallig is. Hy sê, ek is daar vir jou tot aan die volëindiging van hierdie wêreld. Ek is in jou. Ek sal jou nie begewe en jou nooit verlaat nie. Maar ons, dan is ons by hom, dan is ons weg van hom. Ons is wisselvallig. So as Jesus in ons bly, en ons besef, hy is in ons, dan sal ons vra net wat ons wil, en ons sal dit verkry. Paulus kom en skrywe in Galasiërs 2 vers 20, en hy sê, ek is met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En nou, met dit gesê, Christus in ons, nou, Matteus 18,
vers 20. Want waar twee of drie in mijn naam vergader, daar is ik in hulle midde. God is niet net in jou nie, maar God is in jou huis. Dus die wonder van Godse teenwoordigheid. Niet dat hij net binnen in mij en u leef nie. Maar ik weet als baie theoloog wat nou verskil van mij. Maar weet je, is fijn. Ons mag verskil van elkaar. Maar ik glo, Christus is in ons. Zijn woord is in ons. Hij leeft in ons. Maar als iets te Jezus sê, wanneer twee of drie in mijn naam vergader, en misschien zit je nou alleen daar in je sitkamer, misschien alleen daar in je slaapkamer, misschien is jullie net man en vrou twee, wat daar zit in die sitkamer, of in die eetkamer, of op je bed leen. Misschien is jullie een groepje wat bij elkaar gekomen is. Dit maakt niet zak niet. Maar als jij alleen daar zit, ons is hier vier. Amen. Wat hier zit op jullie verhoog. Ons is samen met jou, door hierdie internetgolven, door hierdie satellietgolven, is ons samen met u, daar in die huis, en waar twee of drie, halleluja, so nie net is God binnen in jou nie, maar ek wil het sê, ek wil jy moet het hoor, langs jou op jou bank, is daar een almachtige God, halleluja, daar op jou bed, is daar een teenwoordigheid van alwetende, groot ek is, die skipper van die heelal, is in jou huis. Sy teenwoordigheid val jou. En dis die wonder van sy teenwoordigheid. Oral waar Jesus was en sy teenwoordigheid was, het goed verander. Ek roep het oor jou huis. Something is about to change. Oral waar Jesus was, het dinge verander. Wonderwerk het gebeur, siekes het gesond geword, duivels het gevlug, water word in wijn verander. Waar Jesus was, het wonderwerke plaasgevind. Hoor gou gou hier, besef net dit, my liewe boetie, my sussie wat nou na ons kyk. Hy is daar. Receive your miracle. Ontvang jou wonderwerk. Ontvang jou geneesing. Ontvang jou deurbraak op hierdie oomblik. Die wonde van sy teenwoordigheid. Ek wandel met hom, elke dag verstom, oor die liefde van Jesus, sy genade en sy vrede. Ja, ek wandel. Ek is meer en meer verstom. Ja, oor die liefde van my Jesus, sy genade en sy vrede. Ek sal jubel, ek sal juig, in die heerlikheid sal ek groei. Ek sal blij van God is. Nader trek jy my, nader aan die sy, die fluister die beloftes, ek leef dit wat van God is. Ek sal jubel, ek sal juig, I'm not afraid to die.
waardigheid. God is daar in die huis. Ek weet of julle manne dit ervaar nie, maar die Heere is hier op hierdie verhoog. En dit weet ek, soos ek tereg gesê het, reg in die begin van hierdie opname, God sal elke behoefte van jou vervul. En ek wil jy moet luister na hierdie volgende lied. Hy is hier. Waar twee of drie in my naam vergade, daar sal ek by hom wees. In tye van vrees, in tye van voorspoed, ek is daar in my heerlikheid. Hy is hier, hy is hier. Gereed om vir jou jou wonderwerk te kan gee, wat jy ook al nodig het. Prys die Here. Nou, ons kan nie in lockdown wees, en alhoewel oom Cyril Ramaphosa, ons president, dit bietjie verslap het, weet ek, het Refkin een lied geskryf in hierdie perkinge, en hierdie liedjie, Ref, gaan spesifiek bietjie oor lockdown, oor inperking, en ek weet, dis Afrikaanse lied, en jy gebruik die woordjie lockdown, yes, binne in hierdie lied. Vertel ons een bietjie meer oor hierdie lied. Dis nie die einde nie. Ja, Klem, dis nie die einde nie, is juist geskryf met die doel op hierdie lockdown periode waar ons nou, en dis die termen waarmee ons nou lewe, lockdown. Ja. So, ja man, in hierdie tyd is baie so moedeloos, en wanneer gaan hierdie besigheid nou eindig of ophou,
is die einde in sig en jy wonder, ja, is alles nog die moeite werd? Paar oproepe en WhatsApps gekry wat, van mense wat sê, yes, like, ek raak negatief en jy weet, depressie wil half inkom en ja. Hulle wonder en hulle bevraagteken half God en vraag, is het nou, is het te laat vir my, is die einde? En ek wil u bemoedig, meneer Lee, toe ek het skryf, dat dit is nie die einde nie. Yes. God het nog soveel dinge vir jou in stoor. Yes. Dat nie is lockdown, kan God sy planne keer nie. Max. En hy het baie, baie vir jou in stoor. Hou net aan met bid. En hierdie yes. volgende keer sê, dit is nie die einde nie. Hou aan met bid. Wow, prys die Here, geniet hom. Ongeperk, jy voel moedeloos en jy wonder wanneer gaan alles ophou. Jou familie stry en daar's baie pijn en die vraag is, is dit dalk te laat? Maar is nie die einde nie, baie is in stoot. Als jy die mense wat jy mag nie moet verloor. Hou jou hand vast, ek sal jou deerdra. Dis nie die einde nie, hou net aan met bid. Dis nie die einde nie, baie is in stoot. Als jy die mense wat jy mag nie moet verloor. Ek sal jou hand vast, ek sal jou deerdra. Dis nie die einde nie, hou net aan met bid. Daar's een helder lucht in jou donkerte. Jou familie sal weer herstel. Gebed raak raag en daar is nog hoop. Nie eers lockdown kan Godse plan keer. Is nie die einde nie, baie is in stoot. Als jy die mense wat jy mag nie moet verloor. Ek sal jou hand vast, ek sal jou deerdra. Dis nie die einde nie, hou net aan met bid. Dis nie die einde nie, baie is in stoot. Als jy die mense wat jy mag nie moet verloor. Ek sal jou hand vast, ek sal jou deerdra. Dis nie die einde nie, hou net aan met bid. Kan ek gou vandag vir iemand sê, dit het my getref, Ref. God activeer nuwe dinge. Yes. Wat sê jy dan verder? In jou lewe. In jou lewe. Activeer nuwe dinge, dis nie die einde nie. Dis nie die einde nie. Hoor gou hierso.
Jij denkt, jij is op jouw einde. Ah, oe. En jij denkt, dingen is klaar en oor en uit. Dus nie is die voorbij. Maar ek is hier vandaag om vir jou te sê, dis nie die einde nie. God activeer nieuwe dinge in jou leven. Ek vat het. Raffi, ek vat het. Die woorde is geïnspireerd deur die Heilige Gees vir soveel mense wat nou ingeskakel is. Dis nie jou einde nie. Toe Abraham en Sarah, laas week het ek het vir u gesê, toe Abraham en Sarah, denk hulle is op hulle einde. Dis voorbij. Hulle is op pensioen. Hulle is ons Sasa, nee? Sasa, ja. Hulle krijg Sasa. Toe kom die Heer en hy sê, dis nie meer Sasa, nee. Ek geef jou een nieuwe begin. Halleluja. Ek geef jou een nieuwe begin. Halleluja. Dis nie die einde nie. God het vir jou iets niets in store. Hy activeer. Nieuwe dinge. God is tyd se baas. Tyd is nie God se baas nie. Want God is tyd. En dis hoekom hy genoem word, ek is. Ek is. Hy is die sekond in elke oomblik. En juist, Raffi, soos jy terecht gesê het, dink mense, dis voorbij. En die grootste uitdaging wat ons het op hierdie oomblik is, mense, dink jy is net voorbij nie, maar hulle sien geen hoop vir die toekomst nie. En baie hoor ek, wil die woorde uiter, dis te laat. Niks kan meer verander nie. Het is nou te laat. Ek is op die punt om my besigheid toe te maak. Ek en my vrou is besig om te skei. Het is chaos in my huis. Dinge kan nie meer herstel nie. Maar die groot ek is sê, die een wat baas is oor tyd, die een wat sê, ek is tydse baas, tyd is nie my baas nie, want jy sien, ek en jy is gedruk vir tyd. Ja. Ons moet heel tyd kyk, hoe laat is dit? Ons moet ons doel wat te bereik. Dit is amper die einde van die maand, daar is seker goed wat in plek moet kom. Ons is heel tyd gefokus op tyd. Maar God sê, ek is tydse baas, tyd is nie my baas nie. Yes. En ek hoor hoe hy sê, vir jou is dit voorbij. Vir jou is dit te laat. But it's not over. Yeah. Till I say it's over. Die Heer sê, dis nie voorbij. Totdat ek sê, dis voorbij nie. Dis Martha. Wat staan by Lazarus se graf. En Jesus kom 4 dae laat daaraan. En vir haar was dit totaal en al voorbij. Daar was nie 'n manier dat enig iets kan gebeur nie. Want Lazarus het al geryk. Met baie liefde en respek gesê het, hy was al besig om te ontbind. Maar nie eers dit kan die ek stop nie. Nie eers dit kan die sekond in elke oomblik stop nie. Want wanneer hy spreek, gaan jylle ontbinding proces in trirat. Halleluja. Yeah. Wanneer God oor jou lewe spreek, gaan jou jylle situasie in trirat. Dit wat bestem is om te misluk, dit wat jou wil onderkry, jou besigheid wat besig is om bankrot te speel, jou kanker wat besig is om te vreet aan jou lichaam, is ek hier vandag om vir jou te sê, wanneer God spreek, en dit lyk vir jou te laat, ek sit hy goed in trirat, laat my dinge in trirat beweeg. Halleluja, want hy sê, ek is tyd. It's not over till I say it's over. Martha, wat sê jy vir ons? Was Jesus te laat toe hy by Lazarus se graf kom? En ek hoor hoe Martha sê, nee, want hy is tyd. Yes. Hy is die sekond in elke oomblik. Hy kan nie laat wees nie. Wanneer dit vir die mens te laat is, bly hy nog steeds op tyd. Want hy is die sekond in elke oomblik.
hart is. En dit voel of ek nie meer daar is. Is ek die groot ek is. Maar daar kom by Jesus, die geliefde is ek. Ga nie kom hier of ga nie verdoe. Maar daar weet jij, jij praat met hij. Ek is die grootste. Een leer van tijd, als alles voor jou te laat is. In het voel of ek nie meer daar is. Is ek die groot ek is. Jou kommer en seer, ga nie kom hier op, ga nie vertoe. Weet jy, jy praat met hy. Vir jou wat voel, dinge kan nie herstel nie. Die Heere sê, hê net geloof in my. Plaas jou vertroue in my. En sien wat ek kan doen in 'n tyd wanneer jy dink, daar is geen hoop meer nie. Emiel, jy het hierdie volgende lied geskryf, Yes to You, vertel ons. So, om klem hierdie Yes to You, het ek my best probeer, en ek dink ons allemaal probeer altyd om hier te beskryf, maar ons val allemaal kort, want hy is net so amazing. En wat om klem ook sê, ek probeer die beskryf, is a guiding voice in the time of need. Sure. Rarig, die tye wat jy dink, dit is onmoeilik, dit is voorbij, dan kom sy stem deur. Dan ervaar jy die rustigheid, die peace wat net hy kan gee. En
in die religie probeer ek verduidelik wie hy is, net so dat ons sy hart kan verstaan, kan take a look at the heart of our healer, of our protector, of our provider, en hy is net so awesome. So, hoe anders kan ons as om ja te sê? Yes. Om. Take a look at the heart of our healer. It's pure and willing to help. A guiding voice in times of need. A true love that washes me clean. Ooh, I am loved. At the heart of our protector, it helps me through every attack. Every battle I face is won by His grace, so I can declare victory. Jy het nou ingeskakel en jy het nog nie ja gesê vir God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees nie.
wil jy nie soos hierdie lied van Emiel net ook sê vandag, Lord, I choose you. Een ja vir Jesus het 'n impak op jou ewige destinasie. Amen. Een ja vir Jesus en jy mis die ewige hel en jy ontvang 'n ewige lewe in die hemel saam met Jesus. Hoor gegooi hier toe daar die sondaar langs Jesus gehang het op die kruis. En hy het 'n klein ja gesê. Sy ja was so eenvoudig. Hy het nie eens die woordjie ja gebruik nie. Hy het net gesê, dink aan my. Dink aan my. En die dink aan my verander sy destinasie. Sy ewige destinasie. En Jesus sê vir hom, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Ek wil jou nooi. Wil jy nie Jesus 'n kans gee in jou lewe nie? Wil jy hom nie innooi en sê, Lord, I choose you. Ek sê ja, yes to you. Bid agter my aan, sê Hemelse Vader. Hemelse Vader. Ek kom na U. Ek kom na U. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Ek vra U, Here. Vra U, Here. Was my. Was my. In die kosbare bloed. In die kosbare bloed. Skryf my naam. In die boek van die lewe. In die boek van die lewe. Ek dank U. Ek is kind. Ek is kind. Ek is erfgenaam. Van Jesus Christus. Van Jesus Christus. Amen. Amen. Welkom in die familie van Christus. Amen. 'N ja vir Jesus is 'n ja vir die ewige lewe. Nou dit was nie moeilik om 'n titel vir hierdie album te kies nie. Hier is verskriklik baie liedjies geskryf oor die liefde van God. Die volgende drie liedjies wat ons gaan sing, praat van die opregte liefde, roekelose liefde, onverganklike liefde, onfeilbare, onvoorwaardelike, onveranderlike liefde van God. En soos ek nou in die begin gesê het, Leroy is die gom wat ons drie by mekaar hou. En ek het vir Leroy gevra, Leroy, ons kan nou nie stemme doen en jy sing nie 'n liedjie nie. Yes, yes, yes. En hy moet daarom 'n liedjie skryf. Nou ja, toe bring hy vir ons die koorgedeelte van hierdie lied wat ons nou gaan sing. Yes. Het Leroy geskryf en hy het hierdie woorde aan mekaar gesit en ons het in die studio daai dag het ons so almal saam gesit en nie sommer saam net ons idees ingegooi en ons het 'n wonderlike tyd gehad in die studio. Maar Leroy, vertel vir ons opregte liefde. Dis die naam van hierdie lied. Waar die inspirasie van hierdie lied vandaan gekom? Ja, pastoor, baie dankie vir die geleentheid om te deel met hierdie oor die pragtige lied opregte liefde. Toe julle my vra om 'n lied te skryf, het die woorde by my opgekom opregte liefde en in Engels sal dit sê authentic love. Yes. En toe ek dit hoor, besef ek dat as 'n mens 'n opregte verhouding met God het, yes, sal 'n mens 'n opregte verhouding met die mense ook hê. Dis die waarheid. Yes. En dis dit het vir my het vir my inspireer op toe ek in nog in die wêreld gewees het, toe ek vasgevang is in dwelms en toe ek moeg gevoel het, toe ek in 'n mislukking gelewe het, ek wou opgegee het, maar God se opregte liefde, wow, het my kom red. Wow. Yes. Come on now. So encounter met die Here, ja. Die encounter. Yes. Sal nooit jou lewe dieselfde maak nie. En dis wat ek ons net vandag wil sê omtrent die opregte liefde van God. Yes. Yes. Dis baie baie mooi. En wie wat en ek gaan dit dalk nou noem. Wow. Dat hy ons liefde ons nog sondaars was. Yes. Yes. En dit is opregte liefde. Wel waar. Geniet dit. As jy vastgevang in hierdie lewe met hartseer, pyn en seer, op soek na ware liefde wat jou hart weer kan heel. Sy naam skoon in Jesus en hy klop aan jou hartse deur. Sy liefde is waar, sy liefde is oorspronklik,
Sy liefde is 'n werklikheid. Sy liefde is eerlik en opreg. Jesus se liefde vir my en jou. Kan jy nêrens anders kry. Jy die mislukkings in jou lewe, jou laat voel jy wil opgee. Daar's 'n naam wat jou storm kan kalmeer. Sy naam is Koning Jesus. Nooi jou man en jy sal triomfeer. Sy liefde is waar. Sy liefde is oorspronklik. Sy liefde is 'n werklikheid. Sy liefde is eerlik en opreg. Jesus se liefde vir my en jou. Kan jy nêrens anders kry. Sy liefde is waar. Sy liefde is oorspronklik. Sy liefde is 'n werklikheid. Sy liefde is eerlik en Jesus se liefde vir my en jou. Kan jy nêrens anders kry. Sy liefde is waar. Sy liefde is oorsprong. Sy liefde is oorsprong. Sy liefde is 'n werklikheid. Sy liefde is eerlik en oprecht. Jesus se liefde. Van God sal jy voorwaar nêrens anders kry nie. Leroy, wat 'n song, Pelly. Dankie, ons waardeer jou, my vriend. Ons as mens is feilbaar en wisselvallig met ons liefde. Maar God se liefde, voorwaar Leroy, is opreg. Maar is nie net opreg nie, dis konstant. Yes, Lord. En ek wil hê, Raffie, die volgende liedjie se naam is Roekelose Liefde. Vertel ons gou vinnig die storie agter Roekelose Liefde. Jesus omklem, interessant, omklem het een Sondag een boodskap bedien oor die liedjie en dis waar die inspirasie vanaf gekom het oor sy roekelose liefde. Sy liefde sal nooit ontbreek in jou lewe nie. Sy yes. Agape liefde is so groot en is amazing en is soeverein. Yes. En het hou aan om jou liefde te hê. Sodra God liefde gee, raak die liefde net meer. Yes. Dit raak nie minder, dit raak yes. Nie op nie. Dit raak al hoe meer. En ek het die liedjie geskrywe met die gedachte dat God se liefde sal by ons altyd wees. Die woordjie roekeloos, Raffie, yes. Gebruik ons. Want baie mense verstaan nie die woordjie roekeloos nie. Ja. Maar die woordjie roekeloos gebruik ons, omdat ons ontbreek daaraan om die liefde van God te beskryf. Te beskryf, ja. En ek meen, en al wat ons kan aandink is hoe het jy iemand lief wat wisselvallig is? En hoe het jy iemand lief wat teleerstel? Amen. En dit, en daarom ontbreek ons, woorde ontbreek, yes. Om hierdie groot God te beskryf in sy liefde. Absoluut. En yes, Raffie, roekelose liefde. En ons wil nou op die verhoog, wil ons vir Sam verwelkom. Nou Sam, gaan saam met ons, kom aan ouwens, kom ons geef maar lekker aan een klap. Sammy boy! En Samuel Martin, ons het om gevra om hierdie liedjie saam met ons te sing. Dankie Sam, lief jy my op belly, God bless. Ek vertrou u roekelose liefde. Dis onverganklik, dis onveranderlik. Ek vertrou u roekelose liefde. Dis onvoorwaardelik
vir my. Ek vertrou die roekelose liefde, is onverganklik, is onveranderlik. Ek vertrou die roekelose liefde, is onvoorwaardelik vir my. Ek kan bid die almagtige Heer, ek loof U, want U is in my Heer. U liefde sal ek nooit begryp, maar ek prys U elke dag weer. Johannes 4 vers 10 sê, hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. En 'n vers wat aan 1 Johannes 4 vers 10 kan hak, is Romeine 5 vers 8 wat sê, maar God bewys sy liefde tot ons daarin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Jy was diep vastgevang in die wereld. Leroy, jy het vir my gesê, jy was op drugs op 'n tyd in jou lewe, en weet jy wat, hoe wonderlik is dit, dat God jou lief gehad het, terwyl jy vastgevang was aan drugs. Was hy alreeds lief vir jou. Jy was vastgevang in alcohol, jy was vastgevang in pornografie, jy was vastgevang in die dinge van hierdie wereld, in korrupsie, jy het bedrog gepleeg, jy was 'n bedrieger, jy was 'n leenaar, maar in al daardie toestand van hierdie wereld, en in daardie toestand, sê God, ek het jou lief. God gee jou deur sy onverganklike, onvoorwaardelike, onveranderlike liefde, gee jou 'n verhouding met hom en maak hy jou kind van God. Maak hy jou 'n erfgenaam. Dink daaraan. Jy's deel van die goddelike plan. Jy's van die familie van God. Jesus
met baie liefde en respect gesê, is ons boetie. Daar was nie 'n plan B vir Godse liefde nie. Daar was net 'n plan A. En dit is Jesus moes die finale perfekte offer vir sonde wees. Die hoogste bewys van liefde. Geniet hierdie lied saam met ons. Onvergankelijke liefde. Hy gee sy krag. Hy gee sy mag. Hy gee sy gesag. Vir elke een wat glo. Hy gee sy autoriteit. Hy gee sy heiligheid. Hy gee sy skoon en wonderliefde. Onvergankelijke, onveranderlijke, onvoorwaardelijke liefde. Dit duur vir ewig en dit maak my toe. Dit groot en hoop en dit verdra. Langmoedig en vriendelijk, dit praat nie groot. Dit reken nie kwaad. Godse naam is liefde. Kan almal sien wie jy dien, dat jy dit nie verdien, hierdie onfeilbare liefde. Woorde ontbreek om dit te beskryf. Geen groter liefde is daar. God is liefde. Onvergankelijke, onveranderlijke, onvoorwaardelijke liefde. Dit duur vir ewig en dit maak my toe. Dit groot en hoop en dit verdra. Langmoedig en vriendelijk, dit praat nie groot. Dit reken nie kwaad nie toe. Hy wat nie lief het nie, ek wil nie geken. Want my God sy naam is liefde. Onvergankelijke, onveranderlijke, onvoorwaardelijke liefde. Dit duur vir ewig en dit maak my toe. Dit groot en hoop en dit verdra. Langmoedig en vriendelijk, dit praat nie groot. Dit reken nie kwaad. Godse naam is liefde. Onvergankelijke, onveranderlijke, onvoorwaardelijke liefde. Ons wil afsluit met ons laaste lied. En hierdie was vir my 'n wonderlike openbaring. Exodus 3 ontmoet God vir Moses by die doringbos, by die brandende doringbos. Ja, hier kom nou iets in my gees op. Het is interessant hoe God ons baie maal by die doringbos van die lewe ontmoet. Ek wil vandag vir jou sê, en nie net is daar 'n doringbos op jou pad op hierdie oomblik nie, maar God steek om partykeer sommer aan die brand ook. Halleluja. En die Here sê, my ontmoetingsplek met jou is partykeer die doringbos en die vuur. En God kom by Moses en hy sê vir hom in Exodus 3, ek is die God van Abraham, Isak en Jakob. En daar die woordjie ek is
verwijst naar die woord Yahweh. Halleluja. Recht in die begin, misschien het die laat ingeskakel, recht in die begin van die opname, die dienst, het ons een lied gesing, Yahweh. En ek wil hee, jy moet om gaan luisteren weer na wat ek hier gesê het, en dan gaan alles sin maak. En die woordkie ek is verwijs na Yahweh. Hoor gauw mooi, hier het my so opgewonde maak. Opgewonde gemaakt. Jezus kom in Johannes 8 vers 58, dan sê hy, voorwaar, ek sê vir julle, voordat Abraham was, komma, is ek. Exodus 3, ek is. Johannes 8, Jezus is ek. En daardie woordkie is ek, en Johannes, is diezelfde Griekse woord wat correspondeer met diezelfde Hebreeuwse woord, ek is, in Exodus 3. Met andere woorden, Jezus, wat deel vorm van die Godheid, kan ek net vir u sê, hierdie ookie glo aan God, die Vader, die Seun en die Heilige Geest, en dat hulle al drie opereer op hulle eie, maar dat hulle ook een is, die drie eenheid. Ek glo aan God, die Vader. Ek glo aan Jezus, sy Seun. Ek glo aan die Heilige Geest, soos wat ek en u uit drie bestaan, lichaam, siel en geest. Bestaan die Godheid ook uit lichaam, siel en geest, God die Vader, God die Seun, God die Heilige Geest. Die enigste verskil tussen die Godheid en die mens is, ons kan nie afsonderlik opereer nie, maar die Godheid kan, halleluja. Die Heilige Geest kan opereer by homself. Dus jou geest, jou verlaat, is jy bezig om een liedje te sing, goodbye world, goodbye. So terloops. En die tweede persoon in die Godheid, die dag toe Jezus hang op die kruis, kan ons sê, was het God homself wat daar gehang het. Want God het mens geword. En hy noem hom Jezus. Met ander woorde, ek is. God praat, God die Vader praat met Mooses, ek is Yahweh. En hy kom in Johannes 8, Jezus, en hy sê, is ek, ek is. Met andere woorde, hy is, Jezus, is Yahweh, wat vlees geword het. Kan ek verder gaan en sê, hy is die Yahweh man. Halleluja. Jezus is die Yahweh man. Halleluja. Oh, prijs die Heere. Nou kijk hier, die waar is. Nou ek weet, ons al vier is mal oor die volgende liedje wat nou opkom. Ons gaan afsluit met hierdie lied. Ek weet dat ek weet dat ek weet, jy gaan hierdie lied geniet. Ek denk is daar, ons praat baie oor hierdie album en ons allemaal geniet hierdie album. Hierdie album is van so groot sien. En elke liedje. Maar hier instal vir ons nou so'n bykie uit, want jy sien, ek wil nog altyd een Afrikaanse geestelike reggae song. Hey. Nou kyk jy papi, hierdie ding is so reggae, in murg en been. En hierdie liedjie se naam is, Ja Man. Yahweh, Yahweh Man. Yahweh, Yahweh Man. Jesus lewe, hy vergewe, ek is kind en erfgenaam. Ja man, ek lewe, ek vergewe, mense sien sy liefde in my. Ja man, Jesus lewe, hy vergewe, ek is kind en erfgenaam. Ja man, ek lewe, ek vergewe, mense sien sy liefde in my. Ja man, Jesus leer ons bid, vir my en u sy kind.
Vader, u vergewe my, soos ek ander vergewe rondom my. So ver soos die ooste van die weste, die perfekte offer nie die beste. Verwyder u my sondes, die perfekte lam, die jou en man. Jou man, Jesus lewe, hy vergewe, ek is kind en ek genaam. Ja man, ek lewe, ek vergewe, mense sien sy liefde in my. Ja man, Jesus lewe, hy vergewe, ek is kind en ek genaam. Ja man, ek lewe, ek vergewe, mense sien sy liefde in my. Yahweh, Yahweh man, Yahweh, Yahweh man, Yah man, Jesus lewe, hy vergewe, ek is kind en ek genaam. Yah man, ek lewe, ek vergewe, mense sien sy liefde in my. Yah man, Jesus lewe, hy vergewe, ek is kind en ek genaam. Ja man, ek lewe, ek vergewe, mense sien sy liefde in my. Ja man, te lank het ek alleen gestap, ek denk vol vrees. Hoe gaan ek hier teerkom, wie gaan daar vir my wees? Nou ken ek een sterke naam, wat hier de kinden by my sal staan. Sy goedheid sal nooit vergaan, ons noem om die jou en man. Jou man, Jesus lewe, hy vergewe, ek is kind en ek genaam. Jou man, ek lewe, ek vergewe, mense sien sy liefde in my. Jou man, Jesus lewe, hy vergewe, ek is kind en ek genaam. Ja man, ek lewe, ek vergewe, mense sien sy liefde in my. Ja man, die Yahweh man is saam met jou. Hy is nie net saam met jou nie, maar hy is in jou. Halleluja. Yes. Want jy leef nie meer nie. Mag Christus leef in jou. Mag u geseemde, geesgevulde, een week vol wonderwerke en deurbrake hê. Tot volgende week. Mag die